Ek is Fred Viljoen, mede-eienaar en wynmaker van Viljoensdrift. Ek en my broer Mani is vyfde geslag. My seun is die sesde geslag. Ons boer hoofsaaklik wyndruiwe, sitrus, sagte vrugte, inmaakvrugte en dan op 'n kleiner skaal met groente ook. Viljoensdrift se proelokaal is baie besonder in die opsig dat dit seker die enigste proelokaal in Suid-Afrika is wat teen 'n rivier sit. Die wyn wat ek sal aanbeveel om te drink, definitief Pinotage. 'n Rivier is mos maar 'n aantrekkingskrag. Toe het ons het goed gedink om 'n boot op die water te sit waar mense rustig kan verkeer, wyn geniet. Hallo, ek is Mani. Ons gebruik al 'n geruime tyd Atlantic Fertilizer, wateroplosbare blends en gebruik van hulle vishydrolysaat wat ons saam met die kunsmis so 2 keer in 'n jaar insit. Hoekom ons die blends gebruik, want hulle gee vir ons samestellings van NPK wat klaar gemeng is in die sak. En ja, dit werk net vir ons en dit is maklik oplosbaar. Plant neem dit maklik op. Kan julle duidelik in die agtergrond sien die blaargrootte, die loof, die loodlengte en hy vishydrolysaat natuurlik. As jy in die grond gaan krap, sal jy die groot wortelmassa kry, haarwortels ensovoorts. Ek is Ben Viljoen, ons staan op die oomblik hier in ons Nadorkot poort. Vandat ons Atlantic Fertilizer se produkte gebruik, het ons 'n definitiewe verskil gesien op kwaliteit en vruggroottes, wat ons ook help met die uitvoer van die vrugte. Ons nageslag erf nie net ons name of ons stories nie, hulle erf ook die grond onder ons voete.